Goeiemôre, welkom by Sola Gemeente. Vandag is ons nie in Stellenbosch nie, ons is in die Parel by twee wonderlike gemeentelede wat ons genooi het. Ons gaan heerlik vandag 'n Kersding doen na die tyd. En ons gaan vandag ons eerste nagmaaldiens doen. So dis 'n enorme groot geleentheid vir ons. En kom ons begin en ons maak eers ons oë toe. Here Jesus, ons dankie vir hierdie dag. Dankie Here Jesus dat Kersfees nie net gaan oor 'n babietjie wat gebore is nie, maar ook gaan oor God wat besluit het om mens te word, aarde toe te kom, 'n mens te wees en aan die kruis te sterwe vir ons sondes. Dankie Jesus vir die grootste geskenk dat U gekom het en in ons plek die toren, die oordeel van God gedra het, sodat elkeen wat die naam van die Here Jesus aanroep sal gered word. Ons dankie daarvoor, ons loof U. Sal U saam met ons vandag wees en ons ontmoet en vir elkeen van ons 'n boodskap gee vir hierdie Kersgety wat voor lê. Ons bid dit in Jesus, ons Here en Verlosser se naam. Amen. Nou verlede week was ons in Hermanus, ons het so kort breek gehad, Romeine 3 gedoen en vandag is ons by 1 Korintiërs hoofstuk 11 en ons gaan die gedeeltes oor vrouens bietjie skuif tot oor 'n paar weke wanneer ons 1 Korintiërs 14 gaan doen. So ek gaan vandag fokus op die gedeelte wat praat oor die nagmaal. So julle kan solank julle Bybels oopmaak by 1 Korintiërs 11, ons gaan werk vanaf vers 17 tot 34. Maar soos ek dink julle nou al begin agterkom het, is dat jy kan nie die Nuwe Testament verstaan sonder die Ou Testament nie. So wat ek wil doen is, ek gaan net 'n paar tekste gou weer in die Ou Testament lees as voorbereiding vir wat ons in 1 Korintiërs 11 gaan lees. Ek wil graag begin en net weer teruggaan na die besnydenis, die Pasga, en dan gaan dit ons help om te verstaan wat gebeur hier in 1 Korintiërs 11. So ek wil teruggaan, as julle onthou Genesis 17, onthou julle die verbond wat die Here met Abraham gesluit het, die besnydenis, die teken van die verbond, hulle is heilig, hulle is apart gesit vir die Here, God is heilig, God is volmaak en hulle is 'n volk wat God wil dien en onafhanklik van al die afgode en die ander volke moet lewe. Dan kry ons, onthou julle verlede week Genesis 22, Abraham, Isaac, en wat gebeur het was die Here toets hom en uiteindelik Jesus Christus gaan die finale offer wees, maar daar begin hierdie offers om met God versoen te word. En elke keer voorsien die Here 'n offer, die bloed. En dan vat dit ons na die Pasga toe. Onthou julle Exodus 12 aangrypend. Onthou julle die pappas wat die lammetjie voorberei het, 'n perfekte lammetjie. Ek dink hy was 1 jaar oud. Hy moes geen gebrek gehad het nie. Die lammetjie voorberei. Die gesinnetjie het saamgesit. En eintlik julle wil ek julle eintlik aanmoedig om Exodus 12, die Pasga, saam te lees met die nagmaal. Dis ontsettende mooi ooreenkomste wat 'n mens daar kry. En gaan doen dit vir jouself ook in jou eie Bybelstudie. Exodus 12 vers 3 tot aan die einde. En dan vergelyk jy dit met wat gebeur wanneer Jesus dan nou die Paasfees vier met sy disippels. Ek het 'n stukkie voorberei wat ek daar uit wou lees, maar ek dink dis voldoende. Ek dink julle verstaan dat ons te hele paar keer daaroor gepraat, dat ek net weer sê dan, die bloed aan die huise waarin julle is, sal 'n teken wees, waar ek die bloed sien, sal ek die huis oorslaan en die vernietigende slag waarmee ek Egipte gaan tref, sal julle nie tref nie. En dan sê hy, hierdie is 'n verbond, hierdie is 'n vaste instelling wat julle moet volg al die dae van julle lewe. En nou, weet ons in die evangelies, kom Jesus en hulle berei voor vir hierdie vaste verbond, hierdie vaste, belangrike instelling, waar Jesus dan nou kom en die disippels kry, om daarvoor voor te berei. Nou goed, kom ons gaan na 1 Korintiërs 11. En ek gaan lees vanaf vers 17 tot 34. Ek lees in die ou vertaling, jy kan volg in jou vertaling. Maar terwyl ek dit beveel, sê Paulus, kan ek dit nie prys nie dat julle saamkom
Niet ten goede nie, maar ten kwade. So Paulus wil hy, hulle moet by mekaar kom, maar as hulle by mekaar kom, is dit ten kwade. Daar is moeilikheid, daar is probleme in Korinthe. Want in die eerste plek hoor ek dat, as julle saamkom in die gemeente, daar skeuringe onder julle is. Daar is verdeeldheid. En nou sê hy, en gedeeltelik moet ek glo, hierdie berigte wat ek ontvang. Vers 19. Want daar moet ook partijskappe onder julle wees, sodat die beproefdes onder julle geopenbaar kan word. Daar gaan verdeeldheid wees, maar deur al hierdie verdeeldheid sal die Here uiteindelik wys wie is dit wat getrou is, wie is dit wat vertrou kan word met die evangelie. Vers 20. As julle dan nou saamkom hier in Korinthe, dan wil dit nie sê dat julle die nagmaal van die Here eet nie. So hy sê, hulle kom by mekaar vir die nagmaal, maar hy het sy bedenkinge oor of hulle werklik nagmaal hou. As julle terugdink ook aan die Pasga, hoe dit voorberei moet word, hoe dat hulle self moes afgesonder het. So hy het sy bedenkinge oor of die nagmaal werklik gevier word in Korinthe. Hoor nou, vers 21. Want as julle eet, gebruik elkeen eers sy eie ete, en die een het honger, en die ene en die ander word dronk. Vers 22. Het julle dan geen huise om in te eet en te drink nie? Of verag julle die gemeente van God en maak julle die beskaam wat nie het nie? Die armes, daar was die elites, die ryk ouens in Korinthe, en daar was mense wat gering was, en daar was hierdie klasse stryd tussen hulle. Hulle het gedink hulle is beter, hulle eet op hulle eie. Nou wat sê Paulus, wat sal ek vir julle sê? Sal ek julle prys vir hierdie optrede van julle? Sê hy hierin, prys ek julle nie. Vers 23. Want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my nagedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die nuwe testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit eet, tot my nagedagtenis. Vers 26. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy weerkom. Nou voor ons aangaan net, kan julle die ongelooflike vervulling van die Pasga hier sien. Jesus, die volmaakte lam, hulle berei alles voor, en hier kom Jesus Christus, en hy sien homself as die perfekte lam van God, wat die sondes van sy mense op hom kom dra, en hy sê vir hulle om dit te vier, en daar sit hulle, en hier, hulle is nog verward, hulle verstaan dit nie. Vers 27, nou gaan hy terug na die probleme, nou wil hy hulle waarsku oor hoe hulle dit doen. Vers 27, wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet, of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Vers 28, maar die mens moet homself beproef of ondersoek, jy moet jouself ondersoek, en so van die brood eet en uit die beker drink. Vers 29, want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Nou, vers 30, daarom, hoor nou, is daar onder julle baie swakkes en siekes, en 'n aantal van julle het gesterf. Want as ons onsself beoordeel het, sou ons nie geoordeel het nie. As dit van ons afhang, sal ons onsself nie oordeel nie. Vers 22, maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here gewat? Getuigtig. Hoekom? Hoekom tuigtig die Here ons? Sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel mag word nie. Vers 33. Daarom, my broeders, as julle saamkom om te eet, wag vir mekaar.
En as iemand honger het, laat hom by die huis eet, sodat julle nie tot 'n oordeel saamkom nie. Kom ons bid net saam. Here, dankie vir u woord. Sal u dit self vir ons oopmaak, dat ons sal buig onder u woord, onder u gesag, onder u interpretatie. En gee vir my wysheid, dat ek nie myself hierin sal inlees nie, maar dat ek sal hoor wat u woord vir ons vandag is. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Daar's 'n paar sake wat ek graag vandag hier uit wil uitlig. Dis nie alles nie, daar's nog baie meer, maar daar's 'n paar prentjies wat ek wil doen. Ek wil twee belangrike temas wil ek hier uitlig en dan gaan ek 'n paar toepassings maak wat ons wil saamvat hierdie Kersfees en nuwe jaar. Daar's twee dinge wat ek eers wil uitlig nie. Die eerste ene is 'n terugblik op 1 Korintiërs. Net so 'n bietjie teruggaan om te sien wat het gebeur voor hoofstuk 11. En een van die sentrale dinge wat ons sien van 1 Korintiërs 1 is Jesus is die gekruisigde. Jesus het gekom om te sterf aan die kruis. Onthou julle 1 Korintiërs 1 vers 17, want Christus het my nie gestuur om te doop nie, onthou julle, maar om die evangelie te verkondig, nie met wysheid van woorde nie, hoor nou, sodat die kruis van Christus nie verydel of gering gemaak mag word nie. Die kruis van Christus is van hoofstuk 1 vir Paulus primêr. Dit is wat hom gaan deurdra deur die hele Korintiërs. Vers 18, hoor nou, want die woord van die kruis is dwaasheid vir die wat verlore gaan. Die nagmaal is nonsens, dis dwaasheid vir hulle wat die Here Jesus nie ken nie. Nie net in Korinthe nie, ook hier vandag. Dan sê hy vers 23, maar ons verkondig wat? Wysheid? Die nietste gier? Nee, ons verkondig Christus wat gekruisig is, 'n struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Maar vir die wat geroep is, die wat die Here uitgekies het, die wat hy op jou naam geroep het, Jode sowel as Grieke, nie verskillende klasse nie, almal, Christus die krag van God en die wysheid van God, die gekruisigde Christus. Onthou julle hoofstuk 2, toe ons hoofstuk 2 gedoen het, want ek het my voorgeneem om wat? Al die nuutste gimmicks, al die nuutste dingetjies wat exciting is met julle te deel. Nee, ek het my voorgedoen om niks anders onder julle te weet nie, as Jesus Christus en hom die gekruisigde. Nou wil ek sommer gou 'n bietjie stout wees in Galasiërs 6 vers 14 nie bygooi. Hou nie daai gedagte julle van die kruisiging van Christus. Galasiërs 6 vers 14, Paulus sê, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van Jesus Christus. Die kruis van Jesus Christus. Nou, daai lyn loop reg deur 1 Korintiërs. En dis die agtergrond waarteen ons die nagmaal moet sien. Wat hulle vier. Jesus is gekruisig. En kan julle sien wat se probleme Paulus gehad reg deur preek uit die hele 1 Korintiërs vir hulle. Die ouens wat die elites is, die ouens wat die filosowe volg, wat dink hulle het beter kennis, wat neersien op die armes, wat dink hulle het hierdie krag, hulle is in beheer, hulle kan doen wat hulle wil, maar wat al hierdie sondes ook in die gemeente ingebring het en nie omgee nie, arrogant was. Onthou julle dit? Nou, ander tema wat ook nou opgebou het tot hier by hoofstuk 11, reg deur 1 Korintiërs. Die tempel. Onthou julle die tempel? Kom ons kyk gou daarna. Onthou julle 1 Korintiërs 3 toe ons daar was? Weet julle nie dat julle is 'n wat? 'n tempel van God. Christus Jesus het gesterwe. Onthou julle, die voorhangsel van die tempel is oop. Ons het nou toegang tot die allerheiligste en nou is jy en ek 'n tempel van die Heilige Gees. Onthou julle Jesus wat in die tempel instap en sê, breek het af en in 3 dae sal ek het oprig en dan is ek die tempel. Christus is die tempel. Ons is die tempel. As julle teruggaan na die Pasga toe, daardie huisgesinnetjies, dit was amper om vorentoe te kyk na die tempel. Elke pappa en gesin was 'n voorbeeld van hoe die tempel gaan wees. Onthou julle 1 Korintiërs 5, die man wat 'n seksuele verhouding met sy skoonma het, wat gebeur daar? Paulus kom en hy tree hulle aan.
En wat sê hy julle, as julle mooi onthou in vers 7? Jesus is ons wat? Ons paaslam. Jesus is ons paaslam wat vir ons geslag was. Jesus Christus. En hy sê, verwyder hierdie man uit julle gemeente uit wat in sonde lewe. Onthou julle 1 Korintiërs 6, hierdie sondes wat Paulus noem, mense wat hierin lewe, hulle sal uitgesluit word van die koninkryk van God. En dan sê hy vir hulle, julle was gewat deur die bloed van Christus. Julle is afgewas, julle is geheilig, julle is gereinig, julle is regverdig verklaar met God. En dan onthou julle 1 Korintiërs 6, julle is weer 'n wat? 'n tempel van die Heilige Gees. Julle is goedkoop gekoop. Is julle goedkoop gekoop? Was dit sommer klein geld? Julle is duur gekoop deur wat? Deur die bloed van Jesus Christus. Dis ongelooflik om daaraan te dink, die God wat hierdie heelal gemaak het, word 'n kind en hy bring die offer vir jou en my. Om regverdig voor die lewende God te wees. Ons is duur gekoop. Dan kom ons by 1 Korintiërs 10. Onthou julle toe ons 1 Korintiërs 10 gedoen het. Hier praat Paulus ook van die nagmaal. Onthou julle die ongelooflike groot lesse. 1 Korintiërs 10 wat vol met soveel Ou Testamentiese aanhalings is. Onthou julle Exodus 24. Die Here gee die wet aan Moses. En wat gebeur? Hy kom af van die berg en wat doen hulle? Hulle het 'n offer vir die Here. Die jong manne het bulle vir die Here geoffer. Onthou julle dit? En daar kom Moses en hy sprinkel die wat? Die bloed op die volk. Hulle is geheilig. Die Here het sy wet gegee. Wat gebeur in hoofstuk 32? In 32 het hulle die afgods kalf gemaak. Wat gebeur daar? Hulle bring offers. Hulle sê, dis ons God. En wat gebeur? Die oordeel van die Here tref hulle. In een dag 3000 mense dood, later 23000 dood. Onthou julle, dis 1 Korintiërs 10. En binne in daai hoofstuk, waar Paulus hulle waarsku om terug te kyk na God se oordeel, daar praat hy ook van die nagmaal. Hoor wat sê Paulus? In 1 Korintiërs 10, ons is nog nou die hele tyd besig julle met die tempel van God, wat nou in die Nuwe Testament is. Hoor wat sê hy? Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie. Die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die liggaam van Christus nie. En nou gaan hy aan en hy praat van daar's een brood, daar's een liggaam. So Paulus wou die eenheid in Korinthe herstel op grond van wat Christus gedoen het. En hy vergelyk dit ook met hoe die Here gewerk het in sy verbond in die Ou Testament, in elke huisgesin. Die pappa het verantwoordelikheid aanvaar vir sy gesin. Hy het die lammetjie voorberei. En binne in daai gesinne, in die gesin van Israel, en nou die gesin van Christus in die Nuwe Testament, is ons een liggaam. Ons gaan later ook nog kom by hierdie pragtige metafoor wat gebruik word, die liggaam van Christus. Ons is almal deel van een liggaam. En Paulus protesteer hier teen hierdie verdeeldheid, hierdie ouens wat dink hulle is beter as ander. Hierdie ouens wat kom en dronk word by hierso. Daar's ouens wat in seksuele sonde gelewe het. En Paulus roep hulle om die ware tempel van die Here te wees. Onthou julle 2 Korintiërs 6, moenie met ongelowiges in dieselfde juk trek nie. Daar's ontsettende mooi parallelle met dit, die tempelbeelde en as julle gaan kyk na die Pasga. Ongelooflik belangrik, gaan lees Exodus 12, dan vergelyk julle dit met 1 Korintiërs 10 en 11, dan sien julle hoe dit dieselfde is. By die Pasga, as daar 'n slaaf was of iemand van 'n ander land wat wou deel gehad het aan die Pasga, wat moes gebeur? Hulle moes allemaal besny word. As hy nie besny was nie, was die oordeel van die Here. Hoekom moes hulle besny geword het? Dis die verbond wat in Christus vervul gaan word. Die offer, die besnydenis, die teken van God se verbond. Dis selfs so belangrik vir God dat as iemand deelgeneem het aan die Pasga, is nie besny nie, moes hy doodgemaak geword het. Die oordeel van God wat is op die sonde, die afgodsdienst.
Dis die pas gaan hier in 1 Korintiërs 10 en 2 Korintiërs 6 kry ons dan hier en dan sê hy, hoe kan daar een ooreenkomst bestaan tussen die tempel van God en afgode? En dan sê hy, gaan onder hulle uit. So dit is die twee groot prentjies wat ek net weer wou belig vir ons. Die kruis van Christus loop reg deur 1 Korintiërs en dan die tempel van God. Julle is die tempel. En dit alles staan en kyk terug na die Ou Testament en hier kyk nou vorentoe na Christus. Nou wil ek 'n paar temas wat ons in 1 Korintiërs 11 kry, wil ek so bietjie verder probeer belig. Die eerste ding waarop ek wil fokus is God se oordeel in Korintiërs. En om God se oordeel in perspektief te plaas, wil ek graag julle almal aanmoedig om hierdie boekie te kry van J.I. Packer, Knowing God. Ek praat met 'n tokolog 'n paar jaar terug by 'n liberale kweekskool en hy sê vir my, nadat hy die boek gelees het, het die Here sy kop geswaai, dat hy teruggekeer het na die woord van God. Hoor wat sê J.I. Packer oor die oordeel van God, die toren van God, in Afrikaans. In 'n era wat homself onbeskaamd verkoop het aan die gode van selfsug, trots, seks en eie willigheid, mompel die kerk oor God se goedhartigheid, maar sê feitelik niks oor sy toren of oordeel nie. Die feit is dat die onderwerp van goddelike toren 'n taboe geword het in die moderne samelewing. En Christene het oor die algemeen daardie taboe aanvaar en hulle self gekondisioneer om nooit die saak te opper nie. Wat gebeur in 1 Korintiërs? Dis 'n verskriklike teks om te lees. Waar Paulus sê, hier is van die Korintiërs wat in sonde lewe, wat dronk is by die nagmaal, wat hulle self verhef het, ons is die intellektuele elites, ons het kennis, onthou julle, die gnosis, ons kan doen wat ons wil. Hulle het die sondes, wat by die pasga veroordeel, die doodstraf was, het hulle hier omarm in Korinthe. Jy het twee soorte toren in 1 Korintiërs. Ek wil net eers iets sê oor die toren van God. Soos wat ons nou geluister het na J.I. Packer, hoor net 'n paar tekste oor God se toren. Onthou julle Romeine 1, God se toren word geopenbaar. Homoseksuele sondes, God se toren rus daaroor. Romeine 1, Romeine 2, nie net Romeine 1 nie, ons het dit nou 'n paar keer gesê. Romeine 2, hy praat met die beste, die roem van die fariseërs, die jode, hulle wat dink hulle het alles, hulle volg al die boksies. Hoor wat sê hy vir hulle? Romeine 2 vers 5, maar ooreenkomstig jou verharding van jou hart en jou onbekeerlike hart, vergader jy vir jou wat? Liefde en seën? Nee, jy vergader vir jou toren as 'n skat in die dag van God se toren. Onthou jy Romeine 5? Veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is deur sy bloed, deur hom gered word van wat? Van die toren van God wat op pad is. Vriende, ons het die toren van God het ons begrawe en ons het 'n God van liefde gaan skep wat soos ons lyk, voel en dink. Ek praat oor twee soorte toren. Hoor wat sê die Here in Hebreërs, Hebreërs 10. As ons opsetlik aanhou sondig, as jy in jou sonde wandel en leef en geen begeerte het om terug te keer na Christus nie. Nadat jy die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer meer vir sondes oor nie. Vers 27, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teenstanders van God sal verteer. Onthou julle die ander teks? Vreeslik is dit om in die hand van die lewende God te val. Hierdie is die ewige toren van God, die ewige oordeel van God. Onthou julle 1 Korintiërs 5 en 6 waar Paulus sê, hulle wat in hierdie sondes lewe en wandel, is wat? Is buite
die koninkryk van God. Nou, dis die ewige toren van God. Dan is daar die tydelike oordeel van God. Hoor julle wat sê Paulus in 1 Korintiërs 11 vers 32, maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getugtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel word nie. My broer en suster in die Here, het jy 'n doring in die vlees wat vir jou ongelooflik swaar is? Wanneer laas het jy en ek vir die Here dankie gesê daarvoor? Dit breek ons. Ons huil soms. Partykeer voel dit vir jou en my, ek gaan dit nie maak nie, dat jy tekse broer en sê, bid vir my. Een van my broers in die gemeente teks nou die dag vir my toe weer terug, een van die tekste waaroor ek gepreek het, en sê, geen van die versoekings wat oor julle pad gekom het, sal groter wees as wat julle kan hanteer nie, die Here sal vir jou die uitkomst gee daarmee saam. Paulus 2 Korintiërs, hy bid en vra, Here, vat hierdie van my weg. Die Here sê vir hom, die Here sê vir jou, hierdie Kersfees, my genade is vir jou genoeg. Dis God se tydelike tugtiging wat lei tot ons redding. Die volgende ding wat ek op wil fokus gou is, wie mag sit by die nagmaal? Ons het nou gepraat oor God se ewige toren en aan God se tydelike toren. Wie mag sit by die nagmaal? Nou, die van julle wat groot geword het in traditionele kerke, hoor gou hierdie aanhaling. Prof. Willie Jonker, hy kom terug uit Nederland, 1955. Hy word predikant in Johannesburg. Ek haal aan. In 1955 het Willie Jonker gesien, dit het my nie lang geneem, om vast te stel dat daar 'n klein gedeelte van die gemeente was, wat werklik kerklik meegeleef en die evangelie verstaan het. Die meeste lidmate het net aan die kerk behoort, omdat dit 'n tradisie was en niks meer nie. Nou, vandag het ons nagmaal. Hoor wat sê die Heidelbergse Katekismus, vraag 82. Moet die mense ook aan die nagmaal toegelaat word, wat met hulle belydenis en hulle lewe wys dat hulle ongelowig en goddeloos is? Aanhaling. Nee. Want so word die verbond van God ontheilig en sy toren oor die hele gemeente opgewek. Vriende, hoor julle, ek lees nie uit een of ander snaakse boekie nie, ek lees uit die Heidelbergse Katekismus. Laat ek dit weer lees. Nee, hulle kan nie deelneem aan die nagmaal. Mense wat volhard in hulle sonde, wat nie die Here Jesus wil bely nie. Nee, hulle kan nie, want so word die verbond van God ontheilig en sy toren oor die hele gemeente opgewek. Verder, daarom is die Christelike kerk volgens die bevel van Jesus Christus en sy apostels verplig om sulke mense met die sleutels van die koninkryk van die hemel uit te sluit, maar as hoop, totdat hulle tot bekering kom, dan is jy welkom. Nou, nog 'n paar goed, daar is so baie, dit is so wonderlik om hieroor te praat. Dit is regtig soos die kulminasie waartoe alles opgebou het vandag. Hierdie boodskap van Jesus wat vir ons gesterf het, wat betaal het vir ons sondes. Twee belangrike goed, nog 'n paar, nog drie, julle moet nou uithou. Die een is, ons het nou gesê, vir wie is dit? Dis vir almal wat tot bekering gekom het. Dis vir hulle wat God se uitverkorenes is. Maak net toe jou oë en luister net. Ons gaan nou die nagmaal gebruik. Julle weet dit nou wat hier sit. Jesus het aan die kruis vir jou betaal. Drink net hierdie paar tekste in wat ek vir jou lees. En dink aan hierdie afgelope jaar, al die krisisse waardeur jy gegaan het. Luister. Efesiërs 1 vers 4. Hy, die Vader, het ons in Jesus Christus uitverkies. Voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te lewe.
deur dat hy ons voorbeskik het om as sy kinders vir homself aangeneem te word deur Jesus Christus. Na die welbehaag, na die goeddinke van sy wil, tot lof en heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in sy geliefde. Vers 7, hoor, in hom het ons die verlossing, hoe het ons dit gekry? Deur sy bloed, die vergifnis van ons sondes, na die rykdom van sy genade. Vriende, is dit nie alles oortreffend, oorweldigend, net om hierdie te lees nie? Het ons nog nie eens begin om dit te begryp nie. Hoor, Romeine 8, onthou julle Romeine 8 vers 28, na al die pyn, na al die swaar, ons weet, dat vir hulle wat aan hom behoort, vir wie God lief het, alles ten goede sal meewerk vir hulle wat deur hom geroep het. Die Here het jou geroep. Die Here het jou geroep. 1 Korintiërs sê Paulus, dit is hy wat julle ook end uit sal vashou en laat vasstaan, sodat daar geen aanklag teen julle sal wees op die dag wat ons Here Jesus Christus kom nie. Vers 9, God is getrou, hy wat julle geroep het, om verenigd te lewe met sy Seun Jesus Christus. Nog net een versie oor hierdie wonderlike belofte, Filippense 1 vers 6, onthou julle waar sit Paulus? Hy sit in die tronk, met boeie, en het stink. Ek is veral ook daarvan oortuig dat God wat die goeie werk in julle begin het, dit end uit sal voer. Sien julle hoe kosbaar is die bloed van Christus? Sien julle hoe is dit die anker, dit is die baken, dit is die fundament wat jou vashou? Ek is so dankbaar ook vir die logo van die gemeente wat ons nou kon finaliseer, wat die anker is, die kruis van Christus, die kruis van Jesus Christus. Sonder dit is daar geen uitverkiesing nie, sonder dit is daar geen genade nie. Nou die volgende ding wat ook absoluut fantastisch hiermee saamgaan is, die offers is klaar, dis verby. Al die offers in die Ou Testament, die bloed gespat op Israel, die offers gebring, die lammetjies, die voorbereiding, die bloed by die tempel, het alles gestop by die kruis op Golgotha. Hoor, Hebreërs 10 vers 11. En elke priester staan wel dag vir dag om die diens waar te neem en dikwils dieselfde slagoffer te bring, wat toch nooit die sondes regtig kan wegneem. Onthou julle het aangehou sonde doen oor en oor en oor, en die bloedoffers het aangegaan en aangegaan. Vers 12. Maar hy het, nadat hy, Jesus, hoor nou, een slagoffer vir die sondes gebring het, een offer gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van die Vader en wag nou verder totdat sy vyande gemaak is as 'n voetbank vir sy voete. Jesus kom terug wanneer die geveg verby is, wanneer al die nasies die woord van die Here gehoor het. Vers 14, want deur een offer, hoor julle, een finale offer, het hy vir altyd volmaak gemaak, geheilig gemaak, die wat aan hom behoort. Romeine 6, hoor, want die dood wat hy gesterf het, Jesus, het hy vir die sonde, hoor nou, eens en vir altyd gesterwe. Vriende, dis verby. Die geveg is verby. Jesus het jou gekoop met sy kosbare bloed, geen meer offer word gebring. En dis hoekom dit so verskriklik is as mense dink hulle kan met hulle goeie werkies of goeikies vir God probeer beïndruk. Of, dis net so verskriklik sleg, as mense wat voorgee dat hulle aan die Here Jesus behoort, nog steeds lewe in Egipte, en nog steeds in daardie dinge lewe, en Christus nie wil bely, soos die skrif sê. Nog een oor, dit is klaar, dit is finaal. 1 Petrus 3 vers 18, hoor mooi, want Jesus Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei, hy die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot God te bring. Kom ons lees die laaste keer. Kom ons lees dit die laaste keer saam. En dan sal ons afstryp met 'n stukkie hoop daarmee.
maak toe jou oë en luister. Want ek het van die Here ontvang, Paulus sê, wat ek ook aan julle oorgelewer het, ook hier vir ons gemeente vanmôre. Dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet. Dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker, na die ete, met die woorde. Hierdie beker is die nieuwe testament, die nieuwe verbond in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit eet, tot my nagedagtenis. Nou, vers 26. En hier is nou waar ek julle, ons wil dink aan hoop. Ons wil nie net bly by die graf nie, ons wil nie net bly by die kruis nie, ons wil ook vorentoe kyk. Want so dikwels as julle hierdie brood eet, en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy kom. So nou, ons dink aan die verlede, ons dink aan die bloed van Christus, ons dink aan wat hy vir ons gedoen het. En ons is ernstig daaroor. Dis nie 'n grap nie. Dis nie sommer net 'n ligtelike ding nie. Maar daar's ook hierdie vreugde. En daarmee wil ek ons uitstuur nou oor Kersfees. Daar's vreugde vir hulle wat God se volk is. Totdat hy kom. Twee versies. Die hoop. Ons kyk vorentoe. Waarna toe kyk ons nou? Filippense 3 vers 20. Ons is burgers. Nie van Stellenbosch nie. Ons is burgers van die hemele, van waaraf ook die Here Jesus Christus ons verlosser gaan terugkom. Vriende, hy gaan terugkom. Hy gaan terugkom. Vers 21. Deur die krag waarmee hy alles aan homself onderwerp, sal hy ons ook met ons nederige liggame verander om so sy heerlike liggaam te wees. 1 Korintiërs 15. Vers 58. Daarom, my liewe broers, die opstanding het Paulus nou net verduidelik. Die Here gaan kom. Wees standvastig. Onwankelbaar. Altyd oorvloedig in die werk van die Here. Hoekom? Omdat julle weet dat julle inspanning, dat julle worstelinge, dat julle swaar, dat julle opoffering in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Amen. Here, wanneer ons moedeloos is en moeg gewerk is en gedaan is, dan kom kry ons net genade by die voet van die kruis. En ons wil vanmôre weer voor u kom kniel, Here Jesus, en al die afgooitjies en al ons seer en die passies en emosies en worstelinge van die afgelope jaar kom parkeer onder die bloedbevlekte kruis by Golgotha. Want ons weet, dis die enigste plek waar daar vir ons rus en genade en vrede is. Here, ons is oorweldig deur die realiteit dat ons onsself nie red nie, dat dit Christus is wat in ons plek die oordeel van die Vader, die regmatige oordeel van die Vader, op homself gedra het, sodat ons nie veroordeel word nie. Here Jesus, ons kan u nie genoeg dank vir wat u vir ons gedoen het nie. Dankie dat u ons gedra het deur hierdie jaar. Dankie vir elke doring in die vlees die jaar, al was dit hoe swaar. Dankie dat u ons tugtig, Here, en dat ons aan u behoort. En dat ons nie van die is wat verlore gaan, wat Christus verwerp. Here, dit breek ons harte om te dink dat daar mense is wat verblind is, wat dink hulle behoort aan u, maar wat in hierdie sondige wêreld lewe, in die tempels van die wêreld ingaan en lewe, asof daar nie 'n oordeel van God op pad is nie. Here, dankie vir die opstanding. Dankie vir Jesus Christus, wat die finale offer gebring het. Geen meer offer word gebring.
Dankie vir die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, wat oor ons harte en ons gedagtes die wag kan hou in Christus Jesus. Dankie Here dat ons nou ook die nagmaal kan geniet en weet, daar waar twee of drie in U naam vergader, daar is die Here by hulle. Ons bid dit in Jesus, ons Here, ons Verlosser, se wonderlike, goddelike, heerlike naam. Amen.